Lovely hoories, leeuwtjies en baie welkom terug by 'n pragtige nuwe dag. Ons is nou in dag 4 en vandag, maatjies, kyk ons weer na ons tema voëls waar ons weer hoop pret saam gaan hê. Kom ons kyk nou na alles wat ons moet doen, maar vereers kyk ons na ons Bybelliedjie en sing ons nou lekker saam terwyl ons vir liewe Jesus loof en prys. So maatjies, hier is ons oulike liedjie wat ons nou gaan saam sing sodat ons vir liewe Jesus kan loof en prys en dan weet ons, ons het ons dag op die regte manier begin. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemeltrans. In my Dis hy maatjies, nou is ons gereed om al ons werkies aan te pak. Ons eerste gediggie is die wyse ou uil. Daar was 'n wyse ou uil wat in 'n boom gewoon het. Hy sit op 'n tak sodat hy die hele wêreld kan sien. Hy kyk na 'n slang, hy kyk na 'n by, hy kyk na 'n muis, maar hy knip sy oog vir my. En ons tweede gediggie is Ma lees stories. My ma lees stories elke aand. Dis goed en hou my slim. Sy lees die stories oor en oor tot ek die einde hoor. Lekker stories lees, lekker drome droom, elke keer as ek dit hoor. Nou maatjies, kon julle dit nou al reg kry om die gediggie saam met juffrou op te sê? Ek hoop regtig julle kon, want dit is darem maar baie lekker. Vandag, maatjies, gesels ons oor voëls wat nie kan vlieg nie. Ja, daar is natuurlik voeltjies wat nie kan vlieg nie. Dit is voëls soos die pikkewyn, die emu en die volstruis. Hulle het vere en vlerke ensovoorts, net soos 'n gewone voël, maar hulle is landvoëls en kan nie vlieg nie. Hulle doen weer ander dinge wat die voëls kan doen wat kan vlieg. Dit is darem maar baie interessant om te weet. Dis hy maatjies, ek dink julle kry dit goed reg en julle is verskriklik slim. Natuurlik gaan julle dit reg kry. En dan maatjies, moet julle ook in twees kan tel, van 2 tot by 20. So maak seker jy kan goed tel, want volgende jaar as jy in graad 1 is, gaan jy glad nie sukkel nie. En dan moet julle onthou om julle legkaarte te bou. Nou is dit weer tyd om daardie lyfies van julle lekker sterk en gesond te hou. Vandag, maatjies, moet julle balanseer op die linkervoet en dan op die regtervoet. Kyk wie kan die langste so balanseer sonder om om te val. En dan gaan julle ook vandag oor 'n balansbalk moet loop en balanseer sonder dat julle afval. En dan gaan julle lekker groot balle vang en hop en kyk of julle dit mooi reg kry. En dan is ons by ons kunsaktiwiteit waar julle vandag julle eie prentjie moet teken met houtskool. Juffrou het hier vir jou so 'n prentjie opgesit wat met houtskool geteken is en kyk hoe pragtig lyk dit nou nie vir jou nie. Kyk of jy ook so 'n mooi prentjie kan teken en onthou om vir juffrou fotootjies te stuur. Dan is ons weer by ons klankie vir die week, maatjies, en julle gaan vandag prentjies moet teken van alles wat met 'n l klank begin. En dan gaan julle weer na die woordkaartjies kyk en sê watter woorde die l-klank in het of watter woorde met die l-klank begin. Kyk of jy dit nou mooi reg kry.